Welkom hier by Farm Space. So, jy wonder hoe my Wagyu steak te braai? Fanny gaan ons wys. Alright, so, ons gaan nou hierdie Wagyu steak braai. Net vinnig om maar vir die kliënte en die verbruiker te wys. So, Wagyu het sy eie smaak. Prof Arno het dit net nou genoem. Die Japaneese praat van umami. Dit is daai geur wat in jou mond vrygestel word as jy daai vet en daai vleis saamproe. So die belangrike ding van Wagyu is net grove sout en grove peper. Moet asseblief nie 'n saus op hom gooi nie. Hierdie steak het regtig nie 'n saus nodig nie. So en dan as jy wil wat ons gewoonlik doen, ons as ons die steak geseel het aan beide kante, is belangrik om hom op 'n lekker warm plaat te maak, want die vet smelt baie maklik uit. So jy seel hom lekker op albei kante en dan sny ons hom gewoonlik weer in strips, veral as ons 'n proesessie het soos vandag. En ons braai hom aan die binnenkant van die steak ook. Want die voordeel is, die Wagyu vet karamaliseer. Dit is amper een soet vet, jy gaan hom proe. So dan het jy die voordeel dat hy aan vier kante van elke hapie, het jy die geur vrystelling in jou mond. Ek het 'n bietjie sojasaus ook daar. Party van die ouens soos die Japaneese hou daarvan een soja of een sausie saam met dit. Maar dit is nie nodig nie. So ek sout hom en dan gaan ons hom opsit, dan kry jy dat die sout lekker intrek in die vleis. So die plaat is lekker warm, hierdie Weber is op so 250 grade. Gaan ons hom opsit. Omdat dit nou een redelike duur stukkie vleis is, werk ek maar met 'n digitale thermometerkie ook. Want wat interessant is, is die verskillende snitte vleis, afhangende ook van hoe lank hy gemature is of nie. Jy kan nie net op 'n sekere hoeveelheid sekondes of minute werk nie. Jy moet hom maar meet aan die binnenkant. So gewoonlik as jy naby aan 60 grade kom aan die binnenkant van die steak, dan is jy net verby medium rare. So dan is dit gewoonlik die regte tyd om hom af te haal of dan hom in reepies te sny as jy dit so verkies. So as ons hom omgedraai het, gaan ek hom net nou meet in die middel en dan sal ons kyk wat sy temperatuur is. Ons gaan 'n bietjie toemaak, hy is 'n bietjie rook. Dis wat vir my so lekker is van die produk. Kyk, as jy baie produkte, jy kan net na rep kyk hoeveel effort hy insit om 'n produk verkoop te kry, weet jy klaar as dit 'n goeie produk of nie. Wagyu, al wat jy vir die verbruiker of die kliënt sê, jy sê vir hom, hier is jou stukkie Wagyu, proe hom, en sê my wat dink jy van dit, en van daar af is dit salte. Dit is ook nou interessant, hier so kyk net, ne? Die ribeye is al by 43 grade binne, waar is jou sirloin? En nou kyk wat maak hy, is maar by 33 grade. So jou ribeye is al 10 grade Celsius warmer binne as jou sirloin. En dit is nie iets wat mens gewoonlik in ag neem as jy steak braai, dat jou verskillende snitte word vinniger gaar as ander snitte, ne? So ook omdat Wagyu so ryk is, baie steak wat min vet het, eet jy medium rare, om nog die sagtheid en die sappigheid te behou. Maar omdat Wagyu die vet reg deur het, medium rare en verder na medium toe is heeltemal aanvaarbaar om hom te eet. Natuurlik, geen steak moet well done wees nie, maar medium selfs op Wagyu is nog steeds
baie lekker. Ons meet hom weer. Ons is die sirloin. Is nou op so 40 grade. Kyk wat trek ons ribeye. 60 grade. Sien jy die groot verskil? En dis nie of ek hom te diep druk nie, dis maar vlak daar so. So die ribeye gaan ek nou in strips sny. En dan gaan ons daai binnenkant gaan ons ook karamelliseer van hom. Maak net so. En wat lekker is, jylle gaan nou proef van die Wagyu vet, is hy te, so asof hy soet smaak in hom het. So wat ons nou doen, die binnenkant is nou nog medium rare, so ons laat hom net opdaai. En dis wanneer jy die smaak vrystelling kry. Dan sien hoe sag is hierdie ribeye, val amper uit mekaar uit van. Kijk wat trek ons sirloin nou. En hy is ook amper by 60 grade. Dus om nou strips maak. Die oukie gauw een beetje omdraai. Kijk, die gaan ons die eerste proever wees. Prof Arno. Prof Arno. Of jylle, ek gaan jy elk in een stukkie sny. Gaan ek jy net een klein bykie grove sout nog oorgooi. Die sout bring die smaak van die Wagyu nog meer na vore. Kom, Prof Arno. Ons gaan hom sommer so met die hand proe, ja. Lyk hier. Tada, Wagyu. Goed sê, hy is een beetje werkbaar. Mag dan. Kwaliteit grove soute hee. Hy bring die umami smaak van die vet na vore. En jy gaan voel, dit is letterlik een ontploffing van smaak in jou mond. So Wagyu maak dat ons praat oor ons steak, soos wat ons praat oor ons rooi wijn. So die Wagyu steak, gewoonlik hang ons die karkasse 14 dae, maar dit is nie nodig om op langer te hang as dit nie. Jy kan, as jy wil, afhangende van die smaak wat jy wil hee, jy kan Wagyu steak dry age ook. Die dry aging is internationaal een ding wat al hoe meer populair word. Wat dry aging doen is, dit geef jou meer intense steak smaak, en maar jy verloor redelik gewig, so dis 'n duur proses. En jy moet 'n baie goeie kwaliteit dry ager hê om die steak reg voor te berei, maar maksimum 14 dae gewone aging is genoeg vir Wagyu. Jy hoef hom nie 30 dae lang te laat hang nie. Ons sê kom manne, hierdie moet geëet word. Hierdie is baie lekker. Julle het ook nou geproe die smaak wat jy bykry deur. Kyk hier maar marmering, ek weet nie of jy kan sien daar op die foto, is reg deur die hele steak. En dis waar jou smaaklikheid vandaan kom. Marmering wat daar deur om hardloop.
So, dit is Wagyu steak hier van Farm Space af. Tijding is ongelooflik lekker, as jy die kans het. Hy het nou gewys om hom te braai. Braai hom so, jy sal regtig nie spyt wees nie, jy kan maar hy paar rand uithaal. Is hier van Farm Space af. Lekker stukkie steak, tot volgende keer. Groete.